Hallo, my naam is Christo, ek is die pastoor by Every Nation Parys gemeente. Vandag gesels ons bietjie oor die tema verwerping. En ek wil begin met 'n skrif uit Lukas 20 vers 17. Jesus is aan die woord en hy sê die volgende: Maar hy het hulle aangekyk en gesê, wat beteken dan hierdie skrifwoord? Die steen wat die bouwers verwerp het, dit het 'n hoeksteen geword. Jesus profeteer oor homself dat hy enig verwerp sal word. Hy was verwerp deur die godsdienstige systeem van sy dag. Hy was selfs verwerp en verraai deur Judas, een van sy disciples met wie hy 'n baie naby pad gestap het. En ek en jy beleef ook vandag verwerping. Verwerping kom eintlik maar net as ons leef vir die goedkeuring van ander. Baie keer sal mense sê, of baie keer sê hulle dit selfs nie, jy is nie goed genoeg nie, jy is nie mooi genoeg nie, jy het nie die regte adres nie, jy het nie genoeg geld nie, jy ry nie die regte kar nie. Ons lees dit baie keer so tussen die lyne. Dit laat my dink aan 'n sterk stelling wat iemand een keer gemaak het. Hy het gesê, if you live for the approval of man, you will die by their rejection. Ek en jy het nodig om vandag te weet dat Jesus was verwerp vir ons. By Jesus is daar aanvaarding en ons dra as te ware God se goedkeuring weg. Ons het daai stamp of approval wat hy vir ons gegee het. En laat toe dat die Heilige Gees dit vandag op jou hart kom 'n stempel afdruk, soos wat ons hierdie verklarings doen. En verklaar dit agter my aan en weer eens laat toe dat die Heilige Gees vandag daardie negatiewe gedagtes kom omswaai met die woord van God. Verklaar saam met my: Here, ek is uitverkies. U sal my nooit vergewe en my nooit verlaat nie. U stry namens my. U behartig my saak teen die wat my aankla. Ek is 'n nuwe skepping. Ek is wonderbaarlik en kunstig aan mekaar geweef. U het my so lief gehad dat u seun vir my gestuur het. Ek is 'n produk van die vakmanskap en u handewerk. Ek is heilig en vlekkeloos. Ek is verlos deur die bloed van Jesus Christus. Ek is gevul met die gees van wysheid en openbaring. Ek is gegrond en gevestig in liefde. Ek is meer as 'n oorwinnaar. Ek is 'n erfgenaam van die hemel en sit in hemelse plekke. En ek is vry van die opinies van mense. Slegs God se opinie oor my maak saak. Ek is genees. Ek is vry. Ek wil jou aanmoedig om in hierdie tyd wat voorlê by Connect groep aan te sluit en selfs te registreer vir ons Victory Weekend die eerste naweek van Oktober.